Die oomblik wat 'n mens sien gebaseer op 'n ware verhaal, dan weet jy, hier wag 'n ervaring wat jy nie maklik gaan vergeet nie. 'n Groep uitbundige sportmanne gaan op 'n diepsee hengelvaart. Hulle boot word deur 'n vratsgolf omgekeer. Van hulle moet vir 40 uur op die oop see oorleef. Alhoewel Not Without Hope dramaties en spannend is, is daar 'n insinking in die geval letterlik in die middel, want tragies soos dit is, kan jy net so lank na 'n groep mense kyk wat deur die see gekarnuffel word. Ons voel later seesiek en die manne word onderwerp aan gruwelike lyding, veral as 'n haai hulle omsirkel. Not Without Hope moes 10 minute korter gewees het. Onthou dit net as jy jouself saam met die ouens op die oop see begeef. Dis taai en 'n bietjie te lank, maar dit bring hulde aan die manne in teaters. Ek wonder hoeveel keer is 'A Christmas Carol al oorgemaak en in hoeveel gedaantes het die nare Scrooge al voorgekom. Christmas Karma, waarvan die titel sin speel op Dickens se verhaal, het 3 spooke wat die moderne Scrooge vergesel. Maar sal die vent verander? Soos jy uit die uitspattige lokprent kan sien, is dit die enige dans en gesing en weer 'n gedans. Kersfees kan nie vroliker wees nie, behalwe natuurlik as Scrooge voorkom en sy hele houding verander as hy eers die Kerswêreld uit 'n ander oogpunt sien. Maar sy borrel bars gou as hy begin besef hy is 'n inhalige en wrede mens en sal moet verander om die Kersgees te vang. En dan speel Boy George ook in die film as die Kersfees toekomsgees. Met ander woorde, verwag die onverwagte in Desember se groot Kersfilm. Dit sal jou in die regte stemming plaas. Christmas Karma is nou in teaters. Jy kan hierdie resensies op Ontbytsake se webtuiste lees. Volgende week praat ek oor 2 groot Kersflieks, Avatar, Fire and Ice en Song Sung Blue oor Neil Diamond. Ek groet jou dan.